Kom ons bid net saam. Here, ons maak u woord oop vandag. Ons doen dit ook maar met 'n stukkie bewing, want Here, dit is u wat deur u woord met ons praat. En ons Here, ons weet ook dat ons dit met die nodige respek en met die nodige agting vir u doen. Dat ons nie ligtelik met u woord kan omgaan nie. En Here, in hierdie tyd waarin ons leef, waar daar soveel onsekerheid is oor wat aan die gang is, bid ons dat u woord op 'n besondere manier vandag ook vir ons sal oopbreek. En as ons dan begin vandag met hierdie inleiding tot Openbaring, wil ek bid, Here, vir elkeen wat hier is, elkeen wat luister, dat u vir ons sal help om ietsie te verstaan oor hoe ons hierdie boek in die Bybel moet benader, hoe ons dit moet verstaan, hoe ons dit moet lees, sodat ons aan u al die eer kan bring. Ons bid dit in die naam van die lewende Here. Amen. Voordat ek lees, net so 'n kort inleiding. Ek wil eintlik net so 'n storie lees vir julle vertel uit my studentejare uit. Was ons eendag in die klas gewees en was so 'n bietjie van 'n ligter oomblik wat ons in die klas gehad het. En toe het ons een dosent vir ons die verhaal vertel van 'n sekere predikant in Duitsland met die naam van Klaus Harms. En op 'n dag het die predikant, die pastoor van die kerk, het hy sy Bybel gelees en hy kom daarop op Markus hoofstuk 13 vers 11 af. En daai gedeelte vertel vir ons dat die Here sê jy moet nie bekommerd wees oor wat jy moet sê as jy nou voor mense moet praat nie. Hy sê want die Heilige Gees sal vir jou op daai oomblik die regte woorde in jou mond gee. En Klaus besluit, maar dit beteken ek het nie meer nodig om voor te berei vir my preke nie. En hy besluit toe, hy gaan nou die Here op sy woord neem en die volgende Sondag toe sy nou op die preekstoel en nou staan hy en wag dat die Heilige Gees vir hom die regte woorde moet gee. En al wat die Heilige Gees vir hom sê, vir die van julle wat Duits kan verstaan, Klaus, du bist faul. Klaus, jy's lui. En dit is een ding wat ek daarom in my jare as predikant geleer het. As ons erns wil maak met die woord van die Here, kan ons nie lui wees nie. Dit kos baie keer 'n bietjie werk om te gaan soek na die betekenis van 'n gedeelte in die Bybel. Glo vir my, met al my jare se studie is dit nog steeds vir my nie altyd maklik om net te kan sê dit is wat hier staan nie. Dit kos harde werk, dit kos navorsing, dit kos lees om uit te vind wat is dit wat die Here vir ons hier wil sê. Maar ek wil dan vandag vir julle nooi om saam met my op hierdie ontdekkingspad te gaan as ons met Openbaring begin werk, dat die Here dan vir ons sal help om hierdie boek bietjie beter te begryp. Soos ek gesê het, vandag is eintlik maar net 'n inleiding om vir ons te help hoe om hierdie boek reg te lees en reg te verstaan. En ek lees dan net die eerste 4 verse van Openbaring 1 saam. Hier volg 'n openbaring deur Jesus Christus wat God hom gegee het om aan sy diensknegte te toon wat binnekort moet gebeur. Hy het dit aan sy dienskneg Johannes duidelik gemaak deur sy engel wat hy gestuur het. Dit is hy wat getuig van die woord van God en die getuienis deur Jesus Christus, alles wat hy gesien het. Gelukkig is die een wat dit voorlees en ook hulle wat die woorde van die profesie hoor en vashou aan dit wat daarin geskryf staan, want die bestemde tyd is naby. Johannes aan die 7 gemeentes in Asië. Geliefdes, ek weet nie hoeveel van julle gaan dit onthou nie, maar in 2011 was daar 'n sekere persoon gewees, 'n man met die naam van Johannes Coetzee. Hy was daar van Nelspruit
En hy het in 2011 begin met allerlei voorspellings oor die einde van die tyd en oor die wederkoms wat op 21 Mei 2011 sou plaasvind. En hierdie storie is wyd en suid versprei, nie net in ons land nie, dit is ook oor see is daar hierdie storie versprei, dat die wederkoms van Christus op 21 Mei van daardie jaar sou plaasvind. Dit was in die koerante, dit was op televisie, dit was op sosiale media, en hy het almal opgeroep in Suid-Afrika om hulle gereed te maak vir die wederkoms wat op 21 Mei sou plaasvind. En baie gelowiges, ek was een van hulle, het vir Johannes geskryf en vir hom gesê, Johannes, jy's besig met 'n onding. Niemand weet wanneer die wederkoms van Christus plaasvind nie. Jesus sê selfs, hy weet dit nie, die Vader alleen weet wanneer dit gaan plaasvind. Hou op om daai storie te versprei. Maar hy het geweier, hy het voortgegaan daarmee, hy was vas oortuig daarvan dat hy reg is, en hy het eenvoudig hierdie leuen oor die wederkoms het hy verder versprei. Natuurlik, soos ons vandag almal weet, in 2025, so 14 jaar later, het die wederkoms nou nie plaasgevind nie. Ek het 2 dae later, na 21 Mei, op die 23ste Mei, het ek 'n brief aan die beeld geskryf, 'n oop brief, gerig aan Johannes Coetzee, waarin ek vir Johannes gesê het, ek verkwalik jou, dat jy die hele kerk se naam in gedrang gebring het, die hele Christendom. Jy het van die kerk 'n bespotting gemaak vir die mense, en jy het van God 'n bespotting gemaak. En ek het vir hom gevra, die minste wat jy kan doen, is vra net verskoning vir wat jy gedoen het. Hy wou dit nie doen nie, hy het geweier om dit te doen, en ek weet nie wat het van hom geword nie, sy naam het stil geraak in die tussentyd. Professor Stefan Joubert skryf op 'n plek dat indien daar ooit 'n kommissie vir Bybeloortreding sou wees, baie mense voor hierdie kommissie sou moes verskyn vanweë hulle grove misbruik van die boek Openbaring. En dan skryf hy, geen ander boek in die Bybel is waarskynlik deur die loop van die geskiedenis so misverstaan, verkeerdelik aangehaal en versnipper, soos hierdie verhaal van God se oorwinning deur Christus nie. Nou geliefdes, ek sê dit ook maar met 'n stuk skaamte, maar ek kan nie heeltemal onskuldig pleit vanoggend nie. In my tienerjare het ek ook maar op hierdie, hoe sê die Engelse, op die bandwagon geklim, ook maar rondom al hierdie goeters oor die eindtyd en oor Openbaring, en ek het 'n klompie boeke gehad en sulke klein, amper soos comic strips, onthou ek, wat op 'n verskriklike sensasionele manier geskryf het oor die betekenis van Openbaring. En een van die boeke wat ek gehad het, onthou ek, het hy die persoon geskryf oor 'n groot makro-rekenaar wat in Brussels in België sou wees, en dat die hele wêreld se geskiedenis vanaf hierdie rekenaar in Brussels beheer sou word. En hy het daai rekenaar beskryf as die dier waarvan Openbaring 13 vir ons vertel. Ek onthou dat die boek ook gesê het dat alle bankkaarte, kredietkaarte was op daai stadium nog nie so algemeen in gebruik nie, en hy het ook gesê, maar al daai kredietkaarte wat ons het, is alles bevat die teken van die dier, en hy het gesê, maar jy mag eintlik nie kredietkaarte gebruik as jy 'n Christen is nie. Gelukkig, na mate ek dan so 'n bietjie ouer geword het, en veral toe ek op universiteit gekom het, en al hoe meer met die Bybel self begin werk het ek besef dat die meeste van hierdie boeke wat gepoog het om Openbaring op hierdie sensasionele manier te verklaar, absolute snerp was. En ek het toe op 'n stadium tot my groot skaamte, maar het ek op 'n punt gekom wat ek al daai goeders gevat het, 'n groot vuur gemaak het, en al daai boeke en goed in 'n vuur gegooi het en dit verbrand het. Baie van die boeke wat in daai tyd gewild was, miskien sal julle van die name herken, was Hal Lindsey se boek The Late Great Planet Earth, en Tim LaHaye se reeks boeke oor diegene wat agtergebly het nadat die gelowiges sogenaamd weggeraap sou word.
En daai boeke het weer 'n klomp Christene op hol gehad op 'n stadium. In my ervaring met gelowiges het ek tot die gevolgtrekking gekom dat daar basies twee maniere is wat mense kyk na die boek Openbaring. Twee standpunte. Die een groep mense sê dat dit 'n verskriklike donker boek is, 'n verdoemende boek, en ons lees in daai boek van die oordeel van God, en ons lees van die wêreld se vernietiging, en al hierdie dinge wat in Openbaring geskryf is verskriklik moeilik om te verklaar, en hulle sê ons moet nie eens hierdie boek lees nie. Ons moet die boek net eenvoudig ignoreer. Trouwens, ek weet van baie Christene vandag nog steeds, as jy met hulle begin praat oor Openbaring, en sê hulle van, moet jy eens met my praat oor daai boek nie, ek wil niks van hom weet nie, ek lees nie daai boek nie, daai boek is eintlik gevaarlik om te lees, dit maak my bang, as ek lees wat in Openbaring geskryf is. En dan is daar aan die ander kant, 'n ander groep mense, en dit is mense wat kom, en hulle wil Openbaring op 'n verskriklike, simplistiese manier probeer verklaar. En hulle probeer aan elkeen van die simbole wat ons in Openbaring kry, elkeen van die getalle wat ons in Openbaring kry, probeer hulle dan eenvoudig in vandag se wêreldgeskiedenis op een of ander manier inlees. En dan verkondig hulle ook met groot sekerheid, maar hier kan ons nou sien, dit wat nou vandag hier gebeur, of dit wat vandag in ander plekke in die wêreld gebeur, hier kan ons nou mooi sien, hoe die Bybel in Openbaring dit alles vir ons voorspel het. Elke keer as daar 'n ramp is, of as daar 'n oorlog is, wat iewers uitbreek, dan gebruik hulle Openbaring om vir jou te bewys. Maar al hierdie dinge is in Openbaring aan ons voorspel. Ons moet net leer om dit reg te lees. En dit is mense wat ek sou beskryf, wat elke keer hulle eie sienings formuleer, en dan gebruik hulle Openbaring om amper soos 'n kapstok, om hulle sienings aan op te hang, hulle oortuigings wat hulle het. Julle sal waarskynlik almal onthou, hoe dit daar in 2020, tydens COVID, baie mense is wat gekom het en gesê het, maar hier het ons nou 'n vervulling van Openbaring 6 vers 8. Daar staan geskryf, ek het gesien, daar was 'n vaalperd, sy ruiter se naam was die dood, en die doderyk het agter hom aangegaan, en aan hulle is mag gegee oor 'n kwart van die aarde, om die mense dood te maak met die swaard, en met hongersnood, en met pes, en deur die wilde diere van die aarde. So COVID-19 is deur daardie mense nou verklaar as die pes wat in Openbaring 6 voorspel word. En later sal julle ook goed onthou, toe daar uiteindelik 'n enstof teen COVID ontwikkel is die enstof weer verklaar as die merk van die dier, oftewel die nommer 666. En oral het Christene gekom en gesê, maar ek gaan my nie laat inspuit deur hierdie 'n merk van die dier nie. Ek wil nie waag dat daai dier in my liggaam inkom en in my bloed inkom nie. Baie keer was dit juist predikers wat uit vrees vir die anti-kris vir hulle lidmate gesê het, julle moet julle net nie laat inent nie, want dan gaan julle nou die teken van die dier in julle ronddra. En baie duidelik het hierdie mense geen moeite gedoen om regtig te gaan uitvind, wat sê die Bybel vir ons oor die anti-kris, onder andere in 1 Johannes en in 2 Johannes, en dan natuurlik in Openbaring 13. Ons sal nou later, gaan ons by Openbaring 13 nog uitkom. Maar dis duidelik, hulle het geen benul gehad van wat die Bybel werklik te sê het oor die anti-kris nie. En hoe meer ek self met die Bybel besig is, hoe meer ek self nog steeds die Bybel bestudeer, hoe meer besef ek dat baie van hierdie valse interpretasies van Openbaring nie maar net afgemaak kan word amper as skadelose opmerkings nie. As baie mense wat sê, ag wat jong, jy verstaan dit op jou manier en ek verstaan dit op my manier, en eintlik maak dit nou nie saak hoe ons hierdie ding verstaan nie. Maar dis nie die waarheid nie. Want 'n verkeerde interpretasie van Openbaring, broer en suster, maak dat mense in vertwyfeling begin verval. Om net so 'n bietjie weer terug te keer na my eie storie toe. Ek onthou hoe ek as tiener
regtig daai twyfel ervaar het, veral rondom die oordeelsdag. Hoe ek in vrees geleef het vir die oordeelsdag. Ek onthou een van die boekies wat ek gelees het so 'n tekening ingehaat wat gewys het hoe almal in die wêreld, almal wat nou met die oordeelsdag nou weer lewend word, saam vergader is in 'n groot saal soos 'n rolprentteater, en hoe dit elke persoon se hele lewe sekonde vir sekonde uitgebeeld word op die skerm, dat almal dit kan sien. Al die verkeerde dinge wat ek gedink het in my lewe, al die verkeerde dinge wat ek gesê het in my lewe, al die verkeerde dinge wat ek gedoen het volgens hierdie persoon, sou dan daar op die skerm getoon word, sodat almal dit kan raak sien. Ek het in vrees geleef vir die oordeelsdag. Ek wil, wie van ons sien kans dat elke ding wat ons in ons lewe gedoen het en gedink het, dat al daai goeders openbaar gemaak word, dat ander mense dit kan raak sien. Liefdes, so kan en mag ons nie met die Bybel werk nie. Nie met Openbaring nie, en ook nie met enige ander boek in die Bybel nie. Dis nie die regte manier om met God se woord om te gaan nie. Gelukkig het ek op universiteit 'n professor in Nuwe Testament gehad, wat vir ons gedwing het om terug te gaan na die Bybel en terug te gaan na die Griekse teks van Openbaring, sodat ons hierdie Bybelboek op 'n verantwoordelike manier kan lees. Hy het heeltyd klem gelê daarop, gaan terug na die Bybel toe, vergeet van al hierdie ander sensasionele goed wat gesê word, gaan terug na die Bybel toe en gaan lees die Bybel, sodat jy kan verstaan wat daarin geskryf is. En dit is regtig my gebed hierdie afgelope week gewees, dit sal my gebed bly, terwyl ons met hierdie boek besig is, dat almal van ons iets sal snap van die ware betekenis van hierdie boek. Dat dit nie vir ons sal gaan oor al hierdie sensasionele goed wat gesê word oor die boek nie, en geskryf word oor die boek nie, maar dat ons gaan kyk, wat is dit wat die Here self vir ons in Openbaring wil sê. En ek wil so 'n eerste opmerking maak daaroor. En dit is een van die groot goed wat ek uitgevind het toe ek nou regtig met die Bybel in Openbaring besig is. God het nooit bedoel dat Openbaring ons as gelowiges met vrees moet vervul nie. God het juis bedoel dat sy kinders se geloof deur hierdie boek versterk moet word en dat hulle in moeilike omstandighede deur hierdie boek vertroos moet word. En dit, broer en suster, is presies die teenoorgestelde van wat al hierdie mense wat hierdie boek op hierdie sensasionele manier probeer verklaar, vir ons wil sê. Hulle wil hê ons moet in vrees leef, ons moet in vrees leef van wat nou gebeur en wat in die geskiedenis gebeur, en God bedoel juis die teenoorgestelde. Hy wil juis sê, ons moet vertroos word as ons hierdie boek lees. Dis vir my, toe ek dit begryp het, was dit vir my inderdaad 'n openbaring gewees. Dit is asof die skille van my oë afgeval het, toe ek begin besef het, maar hier het ons te doen met die ware betekenis van die boek Openbaring. En ek het vrede begin ervaar in my eie lewe, daai vrees wat ek gehad het as tiener, het verdwyn, en daai onsekerheid wat ek gehad het oor die wederkoms van Christus, oor die oordeel van God, al daai dinge het verdwyn, en ek het met opgewondenheid die boek Openbaring begin lees, en ek het hom al baie keer deurgelees van toe af. En geliefdes, as daar dan een ding is wat ek, en ek sal dit dan weer sê, as daar een ding is wat ek voor bid in hierdie tyd, is dat julle saam met my iets van hierdie opgewondenheid sal beleef as ons uitkom by die regte betekenis van die boek Openbaring. Dat ons hierdie wonderlike en vertroostende boodskap van Openbaring sal ontdek. Maar dan is daar nog iets wat ek graag vir julle wil vertel, en ek dink dit is ontsettend noodsaaklik dat ons hierdie moet begryp as ons Openbaring wil verstaan. Waarskynlik het jy in jou lewe al, as dinge sleg gaan, gehoor dat iemand die opmerking maak, ons leef in die laaste dae.
Ek weet nie hoeveel keer het ek in 2020 tydens COVID en jaar en wat daarna nie. Hoeveel keer het mense nie van my daai woorde gebruik nie. Ons leef in die laaste dae. En die bedoeling wat hulle daarmee gehad het, was hulle gesê het, maar hier sien ons nou al hierdie profesieë, onder andere daarin in Openbaring 6, hier sien ons nou hierdie profesieë wat in werking tree, hier sien ons die dood wat saam met ons gaan, ons leef definitief nou in die laaste dae. Nou is natuurlik baie daaroor geskryf in Openbaring, al hierdie dinge wat gebeur, Matteus 24 en 25 praat ook daaroor, en dat hulle sê, maar al daai dinge is nou besig om bewaarheid te word. Kom ek deel weer 'n persoonlike storie met julle. Dalk weet julle so ietsie van die Jehova getuies af. Julle dalk al met hulle, van hulle gehoor ten minste, miskien al 'n bietjie met hulle te doen gehad. En waarskynlik is die een ding wat jy gehoor het oor die Jehova getuies, is as hulle by jou deur aanklop, moet hulle net nie laat inkom nie. Want dit is maar die boodskap wat ek ook altyd gehoor het, is as die Jehova getuies by jou kom, moenie eers die deur oopmaak nie, moet op geen manier hulle toelaat om in jou huis in te kom nie, want hulle gaan jou deurmekaar praat. Nou onder andere is dit so, dat die Jehova getuies is nie, word nie beskou as Christene nie, hulle verwerp dat Jesus en die Heilige Gees God is, hulle sê hulle is nie God nie, en hulle glo ook hoofsaaklik daaraan dat mens deur jou goeie werke gered word. Ek het 'n boek van hulle, een van hulle eie boeke daar by die huis, en ek het weer 'n bietjie gaan naslaan, dit is die waarheid, hulle praat van genade, maar eintlik sê hulle, dis jou goeie werke wat jou red. En dan een van die ander groot kenmerke van die Jehova getuies, is dat hulle 'n baie letterlike verklaring probeer gee van die boek Openbaring. Hulle glo byvoorbeeld dat slegs 144.000 mense deur God gered sal word. Uit al die biljoene mense op aarde, uit al die biljoene Christene wat deur die eeue op aarde geleef het, is daar slegs 144.000 volgens hulle wat gered sal word. Natuurlik, jy moet dan deel wees van die Jehova getuie groep om gered te kan word. En hulle is ook baie behept daarmee om telkens vir ons te sê, wie is nou weer die anti-kris op hierdie stadium, wie dra daai gevreesde nommer 666 op hulle lywe. Nou ek het dus 'n bietjie ander gevoel oor die Jehova getuies. Ek wil erken ek het dan seker 'n bietjie meer kennis, maar ek het besluit ek gaan nie die Jehova getuies wegjaag van my af nie. As hulle by my deur aanklop, dan maak ek die deur oop en ek nooi hulle vriendelik in en ek sê vir hulle, julle is welkom om bietjie te kom gesels. En nou wat gewoonlik gebeur as hulle dan nou inkom is en hulle begin nou praat, dan is een van die ek wil amper sê sonder uitsondering, die manier wat hulle begin is dat hulle vir my sê, as jy na die wêreld gebeure kyk, dan sal jy seker saamstem dat ons in die laaste dae leef. En dan sal hulle elke gebeurte, ek antwoord gewoonlik nie daai vraag nie, ek los dit net daar, antwoord nie ja of nee nie. En dan sal hulle elke gebeurtenis wat op daardie stadium in die wêreld hoofopskrifte maak, sal hulle dan begin gebruik as bewys daarvan dat ons in die laaste dae leef. En natuurlik is dit dan 'n teken van die nabye wederkoms van Jesus Christus. Baie sogenaamde kenners van die boek Openbaring vandag doen presies dieselfde as die Jehova getuies. Op 'n stadium was dit die oorlog tussen Amerika en Irak gewees. Later was dit daai aanval op 11 September in Amerika op die Twin Towers, wat toe nou weer as die groot gebeurtenis uitgewys is. Toe was dit die oorlog teen Iran. Tussenin was daar nog hierdie tsunamies gewees wat 'n geweldige klomp mense se dood veroorsaak het. Toe was dit in 2020, toe was dit natuurlik nou COVID en net daarna was dit nou die enstof teen COVID. En vandag se tyd is dit nou die oorlog tussen Rusland en Oekraïne, die gebeure daar tussen Israel en Palestina. Nou kom daar ook nou hierdie ongelukkigheid, hierdie oorlog tussen Israel en Iran, en vanoggend as julle die nuus geluister het, dan hoor ons nou dat Amerika nou ook betrokke geraak het
in hierdie ding. So elke krisis wat die wêreld beleef, kom hierdie mense nou en sê, maar hier is vir ons die teken dat ons besig is dat die wederkoms van die Here nou op hande is. Ons leef nou in die laaste dae. Gewoonlik het ek hierdie mense gelos dat hulle nou maar praat tot op 'n punt. En as hulle dan nou so vir my wil kans gee om te reageer, dan het ek my Bybel gevat en maak ek hom oop en sê ek my tik, kom ons lees 'n bietjie saam uit Hebreërs 1 vers 1 en 2. In die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete. Maar nou, in hierdie laaste dae, het hy met ons gepraat deur die Seun. En dan vra ek vir hulle, maar kom ons blaai net so 'n bietjie verder. Ons gaan kyk na 1 Petrus 1 vers 20. Daar lees ons, reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem, maar ter wille van julle het hy eers in hierdie eindtyd gekom. Het Jesus nou eers in hierdie eindtyd gekom. En dan vra ek dat ons blaai na 1 Korintiërs 10 vers 11. Hierdie dinge het oor hulle gekom as 'n voorbeeld vir ons en is opgeskryf as 'n waarskuwing vir ons wat die einde van die tye al beleef. En dan lees ons uit Handelinge 2 vers 15 en 17, die gedeelte wat direk volg op die uitstorting van die Heilige Gees, wat Petrus sê, hierdie mense is nie dronk soos julle dink nie, want dit is nog maar 9 uur in die môre. Nee, hier gebeur wat God deur die profeet Joël gesê het. So sal dit in die laaste dae wees, sê God. Ek sal my gees uitstort op alle mense. Julle seuns en julle dogters sal as profete optree. Julle jong mense sal gesigte sien. Julle ou mense sal drome droom. En dan gewoonlik op hierdie punt, nog voordat ons gekom het by Jakobus en by Judas en by Openbaring self, dan beëindig hulle die gesprek en dan sê hulle wil net eers met hulle prediker gaan praat oor hierdie dinge, want hulle besef, hierdie verse word nooit vir hulle geleer nie. Hulle lees dit nooit nie, want dit gaan hulle hele teorie wat hulle het rondom die eindtyd en rondom die laaste dae en die wederkoms, gaan dit in die wiele ry as hulle daai verse moet lees. En dan sal hulle weg uit die huis uit, dan hulle gewoonlik maar gesê, ons sal iewers weer terugkom na jou, dan as ons net eers weer uitgevind het wat hier eintlik aan die gebeur is, dan sal ons weer met julle praat. Broer en suster, hieroor is die Bybel glashelder, duidelik. Die eindtyd of die laaste dae, soos dit ook bekend staan, is nie iets wat nog in die toekoms gaan gebeur nie. Dis nie iets wat eers in die verre toekoms op ons wag nie. Eers in hierdie eeu of dalk in eers in die volgende eeu gaan aanbreek nie. Ons leef nou, vandag, in die laaste dae. Maar nie net dit nie. Volgens die Bybel leef ons al sedert die eerste koms van Jesus, toe hy in Bethlehem gebore is, in die laaste dae. Met ander woorde, die laaste dae, die eindtyd, het begin met die geboorte van Jesus Christus en dit gaan voort tot en met sy wederkoms. Nou, Johanna het nou vir my daar gehelp met so 'n bietjie van 'n skets, dat julle nou kan sien wat daarin nie gebeur is. Dat ons die skepping het, die skepping gaan voort en dan kry ons die geboorte van Jesus Christus, dan nadat die dood en die opstanding en die hemelvaart van Jesus Christus, ons kry die uitstorting van die Heilige Gees, en dan iewers verder in die toekoms, weet nie waar nie, kom die wederkoms ter sprake, maar in al hierdie tyd, volgens die Bybel, leef ons in die eindtyd, of in die laaste dae. En dis nie net die Jehova-getuies wat die Bybel op hierdie punt verkeerd lees nie. Ek vind dat baie mense, baie Christene, selfs lidmate van die kerk, van ons kerk, nog nooit hierdie gedeelte wat ek hierbo aangehaal het in die Bybel raak gelees het nie. Daai gedeeltes daai verse wat ek gelees het nie. En ek wil vandag sê, al vergeet julle alles wat ek vandag sê, onthou hierdie ding. Dit is amper die belangrikste wat julle vandag moet onthou. Die laaste dae of die eindtyd het aangebreek met die eerste koms van Jesus Christus en dit sal voortgaan tot en met sy wederkoms. Wanneer dit ook al gebeur. Of dit môre is en of dit oor 100 jaar is of oor 1000 of 2000 jaar, maak nie saak nie. Paulus en Petrus en Johannes het almal reeds in die laaste tyd, in die laaste dae geleef, in die eindtyd. Ons ouers, ons grootouers
het in die eindtyd geleef. Ons leef in die eindtyd. Ons kinders, ons kleinkinders, ons agterkleinkinders, as die wederkoms dan nog nie plaasgevind het nie, gaan ook in die eindtyd leef, in die laaste dae. Hier is verskriklik belangrik dat julle dit moet verstaan. Dit is wat die Bybel vir ons sê oor die eindtyd. Nou goed, in die lig daarvan, net so kortliks dan, hoe kyk ons na Openbaring? Kom ek begin net eers weer by 'n ander storie. As ek iewers 'n trommel sou ontdek, miskien in 'n kelder of op 'n solder of waar ook al in 'n kas, ontdek ek 'n trommel en in hierdie trommel is daar 'n brief. En nou maak ek hierdie brief oop en ek sien dis 'n handgeskrewe brief en nou wil ek probeer verstaan, nou wat is die agtergrond van hierdie brief? Hoekom is hierdie brief in die trommel geberge? Wat moet ek weet om hierdie brief te verstaan? Dan is daar 'n klomp vrae, ek het dit nou daar op die skerm ook gesit, maar 'n klomp vrae wat jy kan vra om jou te help om hierdie brief te verstaan. Byvoorbeeld, wanneer is die brief geskryf? Is dit 'n ou brief? Is dit byvoorbeeld nog met 'n vulpen geskryf? Of is dit 'n meer moderne brief? Hoe lyk die taalgebruik van die persoon wat die brief geskryf het? Wie het die brief geskryf? Is daar 'n naam onderaan die brief? Aan wie is dit geskryf? Begin dit met liewe so en so? Is dit byvoorbeeld 'n brief wat 'n vrou aan haar man geskryf het? Dalk is dit 'n werknemer wat aan 'n werkgewer 'n brief geskryf het. Wat is die omstandighede? Dit gaan mens miskien kan aflei as jy die brief lees, maar iets van die omstandighede waarbinne hierdie brief geskryf is. Waarom is hierdie brief geskryf? Was die skrywer kwaad? Was die skrywer gelukkig geweest met die skryf van die brief? En so sou ons kon voortgaan. As jy die inhoud van hierdie brief wil verstaan, is daar 'n klomp dinge. Jy gaan dalk nie vreeslike klomp navorsing doen nie, maar jy gaan liewe Sunny en jy gaan die brief lees en met groot liefde Koos wat die brief geskryf het. Ek wil dan gee dit al klaar vir jou 'n goeie idee waaroor hierdie brief gaan. En dan gaan jy nou die brief se inhoud lees en miskien iets verstaan van die rede. Miskien was daar 'n misverstand gewees en dan gaan jy dit nou kan agterkom uit die inhoud van die brief uit. So 'n doodgewone brief wat jy lees, is daar 'n klomp vrae wat in jou kop deurgaan sodat jy die brief beter kan verstaan. En presies dieselfde is waar as ons met die Bybel werk. As ons die Bybel wil verstaan, het ons nodig om sekere vrae te vra. Baie van hierdie antwoorde is nie so voor die hand liggend as net met so 'n brief nie, maar ons het nodig om daardie vrae te vra as ons 'n Bybelboek wil verstaan en veral as ons Openbaring wil verstaan. Nou Openbaring 1 vers 1 gee klaar vir ons 'n klomp inligting wat ons moet begryp as ons hierdie boek wil verstaan. In die Grieks begin hierdie boek, die eerste vers met die woorde die apokalypsis van Jesus Christus. En nou as jy in Grieks die woord apokalypsis lees, dan sê dit onmiddellik vir jou, wat se tipe dokument is hierdie? In Afrikaans vertaal ons dit met Openbaring. Dis die betekenis van hierdie Griekse woord apokalypsis. Dit beteken iets wat versluier is, iets wat bedek is, wat oopgemaak word, sodat jy kan begryp wat hierin geskryf staan. So ons Afrikaanse vertaling, Openbaring, die Engelse vertaling, Revelation, is 100% in die kol om hierdie Griekse woord te vertaal. Want in hierdie boek gaan ons dit ook sien, is God besig om iets aan ons te openbaar wat ons tot op daardie punt dalk nog nie so goed begryp het nie. Nou in die Bybel kry ons verskillende tipes literatuur. Ons kry historiese boeke soos Genesis en die 4 evangelies, Handelinge onder andere. Ons kry poësie in die Bybel, die psalms wat alles poësie is. Ons kry wysheidsliteratuur, dink maar aan die boek Spreuke en Prediker. Ons kry profetiese literatuur, 'n klomp profete in die Ou Testament, Jesaja, Jeremia, Esegiel, Amos, Obadja, Jona, Micha, 'n hele klomp ander nog. Dis die profetiese literatuur. Dan kry ons ook briewe. Ons kry byvoorbeeld in die Nuwe Testament die briewe van Paulus. Ons kry die briewe van Petrus
en die briewe van Johannes en ook nog 'n klompie ander. En dan kry ons ook 'n ander tipe literatuursoort wat bekend staan as die apokaliptiese literatuur. Afgelei natuurlik van daai Griekse woord wat ek nou genoem het. In die Bybel is daar 'n hele klompie plekke wat ons hierdie apokaliptiese literatuur kry. 'n Groot gedeelte van die boek Daniël word beskou as apokaliptiese literatuur. Matteus 24 en 25 spesifiek, 'n gedeelte van 1 Tessalonisense en dan ook nog 'n klompie ander plekke. En dan natuurlik die boek Openbaring. Waarom is dit belangrik? Want as jy 'n gedig het van een of ander iemand, sien nou maar 'n gedig van Tosius, dan lees jy dit tog nie op dieselfde manier as wat jy 'n roman lees of 'n geskiedenisboek lees nie. Jy weet dat 'n gedig of 'n stuk poësie praat op 'n sekere manier met mense. Hulle gebruik sekere taalgebruik en sekere rymgoeters wat daar gebeur om daai poësie te skryf. Geskiedenis is feite. Daar word feite vir ons gegee. 'n roman is 'n storie wat vertel word. So ons moet al hierdie tipe literatuur op verskillende maniere lees. En as ons by die apokaliptiese literatuur kom, dan is daar 'n paar dinge wat vir ons uitstaan. Apokaliptiese literatuur, ek het sommer net 4 genoem, daar's nog heel wat meer, maar maak baie gebruik van simboliese taal, maak baie gebruik van simboliese getalle, maak veral gebruik van 2 tydvakke, hierdie tyd waarin ons nou leef en dan die toekomstige tyd, ons sal nog daaroor praat soos wat ons aangaan, en dan ook word daar gepraat oor 'n stryd tussen God en Satan. En as ons Openbaring wil verstaan, dan moet ons al hierdie dinge wat ek tot hiertoe genoem het, eintlik in gedagte hou. Jy hoef nie heeltyd fisies daaraan te dink nie, maar dis goedes wat jy van moet kennis neem. Anders gaan jy nooit verstaan wat Johannes eintlik vir ons wou sê in Openbaring nie. Openbaring 1 vers 1 sê verder dat hierdie God se openbaring aan Jesus is, wat hy dan weer aan Johannes deurgegee het. So ons weet dus dat die skrywer van hierdie boek is Johannes, en dit is heel waarskynlik die geliefde apostel van Jesus, dieselfde een wat ook die evangelie van Johannes geskryf het, wat ons verlede jaar so in diepte na gekyk het, en dan ook die 3 briewe van Johannes. Dis waarskynlik dieselfde persoon. Verder weet ons, as ons nou hierdie boek begin bestudeer, dan weet ons dat dit waarskynlik ongeveer in die jaar 95 na Christus geskryf is. Hoekom is dit belangrik? Want dit het gebeur in die regeringstyd van keiser Domitianus. En dit is vir ons belangrik om te onthou, as ons hierdie boek wil verstaan. Daar was 'n klomp Romeinse keisers gewees van die bekende name, of die bekendste name waarskynlik is die een van Nero. Julle weet ook dat ons het al gepraat oor Nero. En dan onder andere ook keiser Domitianus. Nou Nero en Domitianus was die 2 keisers wat uitgestaan het as die keisers wat probeer het om die Christene te onderdruk. Domitianus byvoorbeeld hy het 'n wet gemaak wat hy vir mense gesê het, hy moet as Heer en God aangespreek word. Hy het daarop aangedring, hulle moet hom so aanspreek. Natuurlik het die Christene dit nie gedoen nie, hulle kan nie vir 'n keiser aanspreek as God nie, en hulle het daarom geweier om dit te doen, en dan is daai Christene vervolg, hulle is dikwels gemartel en baie keer ook doodgemaak. So dit gee vir ons 'n leidraad om iets te verstaan van hierdie boek Openbaring. As dit in 95 na Christus geskryf is, tydens die regering van Domitianus, het dit sleg gegaan by die kerk. Die kerk het in baie moeilike omstandighede geleef. Hulle het geleef in vrees vir wat met hulle kan gebeur. Hulle was bang hulle gaan gemartel word, hulle is bang hulle gaan doodgemaak word. Maar hulle het nog steeds vasbly hou aan Jesus Christus en gesê, ons glo aan een God, ons glo aan Jesus Christus, ons glo nie aan Domitianus nie. Verder lees ons dat hierdie boek aan wie is hy gerig? Aan die 7 gemeentes in Asië, sê vers 4 vir ons, Efese, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. Daar is Griekeland, daar is Italië, hier is
Klein-Asië en vandag is dit Turkye. Dis die moderne naam vir daai gebied. En dit is waar die gemeentes geleë was. En nou sê Johannes, hy skryf aan hierdie 7 gemeentes in Klein-Asië. Maar 7, of kom ek stel dit eers so, ons weet mos nou een van die kenmerke van hierdie tipe literatuur, die apokaliptiese literatuur, is die simboliese gebruik van getalle, onder andere die getal 7. Nou, hoe kom ons by 7 uit? In Openbaring sal ons baie keer die getal 3 raakloop. 3 is God se getal. Ons gaan ook die getal 4 kry. 4 is die getal van God se skepping en 3 plus 4 is gelyk aan 7 en dit is dan die volledige getal. God tesame met sy skepping. Ons kan praat van die getal van volheid. So as Johannes dan sê, hy skryf aan hierdie 7 gemeentes in Asië, dan moet dit onmiddellik vir ons laat besef, maar hy praat nie net van 7 gemeentes nie, hy praat eintlik van al die gemeentes, wat op daai stadium bestaan het, wat hy van geweet het, maar deur die eeue, want ons is nou besig met God se woord, dis nou nie net 'n boek wat net in daai tyd geskryf is nie, deur die eeue het God elke keer weer met sy kerk gepraat, deur hierdie boek. En as ons dan kom by vandag 2025 in Paul Pietersburg, dan sou ons kon sê, hierdie boek is ook vir ons geskryf. Ons naam staan nie daar nie, dis nie een van die gemeentes se name wat genoem word nie, maar omdat Johannes bedoel het dat dit vir die volledige kerk geskryf is, nie net vir sy tyd nie, maar ook uiteindelik dan vir die volle tyd, daarom weet ons dat Openbaring ook vir ons vandag hier in Paul Pietersburg in die noorde van KZN in 2025 geskryf is. So ons gaan werk met hierdie boek, ons gaan vra wat het Johannes vir hierdie mense probeer sê, maar wat sê die Here vir ons vandag ook uit hierdie gedeelte uit. En dan laastens, as ons wil net vra, waarom is hierdie boek geskryf? En dit is verskriklik belangrik dat ons dit ook sal sien, dan het ons eintlik nie nodig om ver te soek nie. Johannes wil vir sy lesers wat in verdrukking leef, wat hier in 95 na Christus deur Domitianus verdruk word, hy wil vir sy lesers kom sê, hou moed, moenie bang wees vir wat nou aan die gebeur is nie. Vir julle wat in die verdrukking leef, wil ek kom en ek wil vir julle kom vertroos. Dit is amper asof Johannes vir hierdie mense wil sê, moenie bang wees nie man, die Here weet wat aan die gang is. Die Here weet hoe julle gespot en selfs gemartel word, omdat julle aan hom glo. Byt vas, moenie moedeloos word nie. Julle is almal as die eiendom van die lam beseël, ongeag wat nou met julle gebeur. Julle behoort aan die Here. En al sou julle ook hier op aarde moet sterf, omdat julle glo in Jesus Christus, julle plek by die Here is verseker, want Christus het vir Satan oorwin. En die hooftema kry ons dan daar in Openbaring 17 vers 14, hulle sal teen die lam oorlog voer, maar die lam en saam met hom die wat geroep en uitverkies en getrou is, sal hulle oorwin, omdat hy die Here van die heersers en die koning van die konings is. En geliefdes, dit is dan ons troos. En as ons dit mis, as ons hierdie groot boodskap van Openbaring mis, en as ons gaan volhard om Openbaring te probeer verklaar in letterlike dinge wat gebeur, letterlike betekenis van 144.000, of die 1000-jarige vrederyk, of die 3,5 jaar van verdrukking, of die nommer 666, of die antichrist, so soveel mense nog steeds vandag doen, dan mis ons uit op die goeie nuus van hierdie Bybelboek. Die goeie nuus wat God vir ons in hierdie boek opgeteken het, vir ons wat vandag leef. En dit is wat ons dan in hierdie komende Sondag saam wil gaan ontdek. Wat is die goeie nuus wat God vandag vir ons het, ons wat in 2025 leef, as ons hierdie boek gaan lees? En ek nooi vir jou uit, kom stap saam met my hierdie op hierdie ontdekkingspad, dat ons saam hierdie goeie nuus van God kan ontdek. En ek glo en ek bid
dat elkeen van ons aangenaam verras gaan word, soos wat ons bietjie dieper in hierdie Bybelboek gaan ingaan. Amen. Here, dankie dat ons te midde van wat in die wêreld aan die gebeur is, te midde van ons bekommernis oor wat in die toekoms gaan gebeur, waar mense selfs al begin praat van 'n moontlike derde wêreldoorlog. Dankie dat ons steeds ons troos by U kan vind. Dankie dat U steeds besig is om ons vandag te probeer kalmeer en te sê, hou net vas aan my. Glo in my. En maak nie saak wat gebeur op aarde nie. Ek is in beheer. Dankie Here dat ons ook weet dat Jesus Christus vir Satan oorwin het. En waar daar soveel dinge is vandag wat gebeur, wat vir ons lyk na bose magte, wat eintlik in beheer is van alles, asof die duiwel self los is. Dankie Here dat ons weet dat U die duiwel ook gebind het. En dat hy nie net kan doen wat hy wil nie. En Here, ons bid dat U vir ons as gemeente in hierdie tyd, in hierdie weke wat voorlê, as ons so met Openbaring besig is, telkens sal verras oor dit wat U vir ons in hierdie boek opgeteken het. Ons bid dat U die boek vir ons sal oopmaak, dat dit vir ons werklike openbaring sal wees. Ons bid dit in U naam. Amen.